In Brasilië is byna 40.000 mense al aan COVID-19 dood. Die afgelope paar dae was daar ook groot ontsteltenis oor die beskikbaarheid van COVID-data. Kirsten van Jaarsveld verduidelik. Die Brasiliaanse president Jair Bolsonaro het weer vir omstredenheid gesorg. Die keer toe hy 'n verklaring uitgereik het waarin hy aangekondig het dat hy oorweeg om Brasilië se lidmaatskap aan die Wêreldgesondheidsorganisasie te onttrek. Bolsonaro sê die WGO het te veel geloofwaardigheid verloor deur betrokke te raak by politiek. Die uitlating kom ook na Brasilië se hoogste hof beslis het dat die regering weer volledige COVID-19 data en syfers moet publiseer. Die Brasiliaanse departement van gesondheid het die naweek paniek veroorsaak met die besluit om nie meer die volledige syfers van gevalle en sterftes bekend te maak nie. Kritici van die regering sê die besluit is geneem om die omvang van die pandemie in Brasilië te verdoesel. Die besluit om dit te doen is selfs vergelyk met die onderdrukking van inligting in lande met autoritaire regimes soos Noord-Korea en Venezuela. Daar is ook verwys na hoe Brasilië se militêre regime in die 1970s 'n breinvliesontstekings-epidemie probeer geheim hou het, met katastrofiese gevolge. Werner Trilof, 'n Suid-Afrikaner wat al meer as 10 jaar in Brasilië woon, sê die besluit het inwoners se siening van die regering en die president negatief beïnvloed. Bolsonaro se gewildheid in die meningspeilings het aansienlik gedaal sedert die pandemie begin het. Wat ook baie moeilikheid geskep het, is die laaste besluit van die gesondheidsminister af om die informasie oor COVID van die websites af te haal. Wat almal probeer verstaan hoekom, maar dit het 'n redelike paar mense bang gemaak en 'n redelike paar mense kwaad gemaak. So ons moet sien vir hoe lank hy nog aan bewind gaan bly. Mediahuise het hulle eie syfers gebaseer op streeksinligting gepubliseer om die publiek ingelig te hou. Die hof het die regering se uitreik van selektiewe data veroordeel en in sy hofbevel gesê die gesondheidsnoodtoestand in Brasilië is te ernstig om enige maatreëls te systap. Brasilië het die tweede hoogste aantal positiewe toetsgevalle ter wêreld, na Amerika. Bolsonaro hou egter vol om te sê die gevaar wat die virus inhou word oordryf. Die uitbraak se piek in Brasilië word eers in Julie verwag. Trilof sê die virus bereik nou eers Porto Alegre, aan die suide van die land, waar hy woon. In die noorde en noordooste van Brazil, Fortaleza, Salvador, Manaus, daai areas, is al sleg vir 'n hele paar weke. Ek het 'n paar van my vriende wat in Fortaleza bly, byvoorbeeld, wat al klaar mense, kennisse van hulle verloor het. Ondanks die hoë aantal infeksies en sterftes, het verskeie dele van die land, insluitende São Paulo en Rio de Janeiro, begin om gedeeltelik die ekonomie te heropen. Die maatreëls verander egter gereeld. Dit maak dit baie moeilik vir ons as mense wat hier bly en ook dan as besigheidseienaars, want dit maak dit baie moeilik om te beplan, want elke week verander munisipaliteit wat kan gedoen word nie, wat nie kan gedoen word nie, en die president is ook eendag links, eendag regs, eendag op, eendag af. So dis moeilik. Ek praat verder met Riana en Liezel. Liezel, Jair Bolsonaro van Brasilië, Donald Trump van Amerika, jy weet, dis twee presidente in twee lande waar dit baie sleg gaan met betrekking tot die virus en die pandemie. Maar dis ook twee wêreldleiers wat baie krities is teenoor die Wêreldgesondheidsorganisasie. Ja, kyk, ongelukkig is daar verskeie redes wat daar's verskeie plekke waar die Wêreldgesondheidsorganisasie die afgelope tyd homself in die verleentheid gestel het. Die jongste voorbeeld was die afgelope week gewees waar Dr. Maria van der Kerkhofe, of nie, van Kerkhofe, ekskuus, wat sy 'n stelling gemaak het maandag wat sy gesê het, maar dit lyk nie asof asymptomatiese mense die virus oordra nie. En dit het vir groot konsternasie in wetenskaplike kringe veroorsaak in die volgende paar dae, tot op die punt dat hulle weer 'n perskonferensie gehou het. En wat sy toe nou probeer terugkrabbel het gesê, maar sy het nou eintlik net oor 1 of 2 studies gepraat, want eintlik lyk dit asof tussen 35% en 40% van oordrag vind plaas van mense wat of pre-simptomaties is, met ander woorde het nog nie siek geword nie, of heeltemal asymptomaties is. So dis een van die goed. Die WGO het ook eers verlede week amptelik gesê mense moet maskers dra. Dit nadat daar groot kwessies al was, baie navorsing het tog gewys, dit lyk asof maskers help, verskeie regerings het dit ingestel, ons eie regering self ook het dit beleid gemaak. So dis twee van die goed, daar's eintlik 'n klomp goed wat die afgelope tyd gebeur het wat mense ongemaklik stem oor die WGO. En mense verstaan dis moeilike tye, daar's baie navorsing wat uitkom, dinge verander vinnig. Maar ja, die probleem is hulle moet leiding gee en hulle moet 2 keer dink voordat hulle praat. Riana, behoort 'n mens meer te verwag van 'n instelling soos die Wêreldgesondheidsorganisasie, maar as dit kom by 'n pandemie soos hierdie en soos Liezel sê, dit is iets wat jy weet dit verander gedurig en ons weet nog nie so baie van hierdie virus nie.
Vir my is daar twee soorte kritiek. Daar's die kliniese kritiek oor jy weet wat het hulle gesê, soos byvoorbeeld oor die maskers en wat sê hulle nou, maar ek dink daar moet 'n bietjie simpatie daarvoor wees want niemand weet presies waarmee ons hier te doen het nie. Dis amper soos, jy weet, ek het baie keer simpatie met die ekonome wat 'n ekonomiese groeivoorspelling maak aan die begin van die jaar en dan as hulle dit teen April maand verander dan sê almal maar julle weet nie waarvan julle praat nie, maar dit gaan daaroor oor hoe data beskikbaar word, wat se nuwe inligting jy kry. En nou met nuwe studies en so dis die een kant van die saak. So ek dink ons moet met die kliniese kritiek moet mens mooi daarna kyk en dit aan die ander kant die politiek en dit kom nou van mense soos Trump en so, hy wil nou jy weet die geld moet nou gestop word want hy voel die WGO was eintlik te sag met China, dat hulle nie heeltemal eerlik was nie en aanvanklik die omvang van die pandemie probeer verdoesel het en dat hulle baie sterker moes optree. Maar as jy nou kyk na die sekretaris-generaal van die WGO wat amper half probeer verduidelik het dat dit daar nie sin in was om China te sou kwaad te maak nie, want hulle wou die WGO hulle eie spankenners instuur om self te gaan kyk by die bron van waar die siekte in Wuhan uitgebreek het om te sien maar wat presies is die situasie. En as jy nie werklik jy weet vir China aan jou kant gehad het nie, kon hulle net gesê het ons laat nie hierdie mense toe nie. So ek dink mense moet 'n bietjie daarna ook kyk, maar ek dink as Trump sy finansiering gaan onttrek van die WGO, dan kan dit onbedoelde gevolge hê en kenners waarsku dat wie gaan dan 'n onafhanklike organisasie befonds of help om lesse van oor die hele wêreld bymekaar te gee, 'n hele wye wêreld prentjie te gee. En as China miskien daarin kom, dan is die gevaar daar dat hulle meer kan manipuleer in die sin van hulle het so baie mediese vervaardigers wat toerusting en medikasie en goed vervaardig en dat dit op 'n manier gaan wees dat hulle 'n organisasie gaan daarstel wat aanbeveel dat hulle vervaardigings en hulle produkte die aanbevele produkte is en manier van behandeling vir die wêreld. So ek dink mense moet ook daarna kyk, ek weet nie hoe waar dit is nie, maar dit is die politieke kritiek waarna mense ook 'n bietjie moet kyk. Gepraat van die politieke kritiek, Donald Trump het al verskeie kere verwys na die virus as die Chinese virus of die Wuhan virus en ook krities en van sy kabinetslede het al gesê daar's bewyse dat hierdie virus in 'n laboratorium in China vervaardig is, maar ander wêreldleiers het ook gesê dat China op 'n manier gaan moet pa staan hiervoor en miskien selfs vir hulle hantering aanvanklik van die uitbreek van die virus. Verwag ons wêreld spanning tussen lande as dit hierby kom nie so. Wel kyk, daar's 'n klein handelsoorlog wat nou aan die gang is tussen Australië en China, want die Australiese regering is een van die wat sê, maar luister, julle het goed aan die begin probeer wegsteek, julle het nie oop kaarte gespeel met die wêreld nie, en wat aandring op 'n ordentlike ondersoek. So ek dink dit is belangrik, mense is die temptasie is daar, omdat iemand soos president Trump en die Brasiliaanse president die kritiek lewer, is mense half getempteer om te sê, ag nee wat, jy weet, mense wil hulle ook nie ernstig opneem nie. Maar dit beteken nie die kritiek is totaal ongegrond nie. En soos ek sê, dit kom van ander lande ook af. Daar's verskeie Europese lande wat ook nou al gesê het, maar my maggies, jy weet, die impak van hierdie ding is so groot. Hoekom het die Chinese nie vroeër gewaarsku nie? Hoekom het hulle mense toegelaat om aan te hou reis, terwyl hulle teen Januarie se kant het hulle beslis al geweet hierdie is 'n baie ernstige infeksie wat kom. En tog het hulle grense oopgehou en daai tipe ding. So ja, ek dink na mate die ekonomiese impak werklik duideliker word, na mate ons regtig besef wat die impak van hierdie ding was, gaan al hoe meer regerings na China toe draai en sê, maar my maggies, jy weet wat het hier gebeur, julle moet verantwoordelikheid neem want julle het ons nie vroeg genoeg ingelig nie. Baie kortliks, Riana, baie lande maak hulle ekonomie oop ondanks die verspreiding van die virus. Is ons nou in 'n fase waar ons net moet leer om met die virus saam te leef? Ek dink ons moet probeer, maar ek dink nie dit is so eenvoudig nie. Ons het 'n risiko strategie waar ons na laer vlakke toe gaan, maar ons respons moet dieselfde wees. Jy weet hoe om die risiko te kan bestuur en ek dink ons moet almal leer soos ons aangaan. Riana, Liezel, baie dankie vir julle tyd vanaand.